En soos wat hy ons uithaal, dan verander ons. Hy hang ons en ons droog uit vir hierdie wêreld. Onthou julle, al die onsuiverhede kom uit. En dan vat hy daai droë stuk en hy gaan breek dit en maak dit fyn en sif al die killeonte uit ons uit. Want daar's nog van ons ou lewe. Ek's nie perfek nie. Ek bly verander. Ek wil jou iets sê vanoggend en jy het dit dalk nog nie besef in jou lewe nie. God het jou nie nodig nie. God het jou nie nodig nie. Hy wil jou hê. Hy wil jou hê. Hy kan hierdie wêreld sonder jou advies bestuur. Hy kan mense bereik sonder ons, maar hy wil jou hê. Hy wil jou graag gebruik. Hy wil graag hê dat jy meer en meer na die beeld van sy seun Jesus moet wees. En daarom sê ons in hierdie proses, Here, vorm my, maak my. Onthou julle van die stoppels wat hy insit? Daai stoppels verteenwoordig God se woord. Dis nie sommer enige ou stoppel nie. Hy het nie sommer daar in die tuin geloop en 'n paar grasies gepluk nie. Ons gaan na enige selfhelpboek en enige prediker en luister sommer net daar. God se woord is die enigste wat jou lewe kan verander. Dis wanneer sy woord in my inkom wat ek nou plooibaar raak. Dis wanneer Heilige Gees water my kom benat wat deur die proses kan begin en ek gevorm word en gemaak word hiermee.